Soos Clara Dreyer van Namibië kies meer en meer jong mense om 'n gap jaar te oorweeg voor hulle gaan studeer. Ek het besluit om 'n gap jaar te vat omdat ek het net 'n break nodig gehad van alles. Dit was vir my so erg, die hoërskool met die werk, en ek wou universiteit toe gaan met 'n open mind weer. So jy is glad nie spyt dat jy nie dadelik gaan studeer het nie? Glad nie. Ek dink dis een van die beste besluite van my hele lewe. Clara se keuse was om au pair werk in Duitsland te doen. As sielkundige waarsku Louise dat ouers 'n weldeurdagte besluit moet neem as hulle kinders aandring om 'n gap jaar te vat. Wat sou jy dan as betekenisvolle aktiwiteit sien vir 'n gap jaar? Iets waar jy byvoorbeeld in 'n gemeenskap gaan diens doen, waar jy 'n bydrae kan lewer. Wat jy kan jouself waarneem en ondersoek in verskillende situasies en groei. Ek dink ook daar is jare opleiding, daar's byvoorbeeld 'n kursus wat jy kan gaan doen by 'n tegniese college wat net 'n jaar is, waar jy dan bietjie kan 'n vaardigheid byleer. Jy kan byvoorbeeld iets soos TEFL gaan doen, Teach English Foreign Language. Ilse en Jan Hugo het saam vir kinders in Suid-Korea geleer om Engels te praat. Hulle het 'n gap jaar gevat na al reeds as argitekte gekwalifiseer het. Ons finale jaar was regtig rof en ons het gevoel ons het 'n break nodig, maar ons het ook gevoel ons is op hierdie punt wat of jy gaan nou net van hier af vir altyd werk en dan as jy aftree hopelik genoeg geld hê om te toer, of ons moet net nou gaan en die jump vat. In 'n manier het ons geweet ons wil weer terugkom, maar dit was vir ons meer 'n kans om goeie ervaring te gaan opbou. Maak doodseker van waarheen jou kind gaan, wie die agentskap is, wat hulle jou kind kan bied. Willie se maatskappy spesialiseer sedert die 1950s in oorseese plasings vir mense wat 'n gap jaar wil neem. Met watter tipe gap year plasings kan julle ons jong mense help? Ek dink die grootste een en die mees bekendste een is definitief die Au Pair program in Amerika. Dis 'n verskriklike oulike program vir 'n jong meisie tussen die ouderdom van 18 tot 26. Dan het ons ook die Au Pair program wat in Nederland is. Dan kan hulle gaan tot en met 30. 'n Baie groot tendens deesdae is om Thailand toe te gaan om Engels te gaan gee. Ons stuur hulle oor, hulle gaan doen 'n 3 weke TEFL kursus, daai Teaching English as a Foreign Language, en dan word hulle geplaas in skole om Engels te gee. Jy weet, en dit is half daai nuwe working holiday waarop die jong mense gaan.